Goeiemôre vriende. Ek groet u vanoggend in die wonderlike naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ja, wat 'n voorreg om veraloggend weer saam met u rondom die woord van die Here te kan stil word op hierdie Sondagooggend. Sondagoggend waarin ons maar weer hier in Gauteng vasgevang is in die greep van uitdagende syfers wat die koronavirus betref. Dit soms moeilik gaan en ons weet daar's baie mense wat siek is en daar's baie mense wat swaar kry. En ons mense het bang geword ook vir die omstandighede waarin ons is. Maar daarom, daarom is dit 'n voorreg om ook ver oggend met die woord van die Here te kan besig wees en te kan weet maar ons God het die laaste sê en met uh, ons gaan die toekoms in met hierdie versekering dat die Here by ons is. Baie welkom aan almal wat inluister waar jy ook al is oor die lengte en breedte van die wêreld. Ons weet ook en in besonder welkom ons vriende in Katima Mulilo en in Panda Matenga daar 'n lid van die Zambesi Christengemeente maar so ook hier in Ruyten en oral waar ons ook die boodskap heen kan stuur. Baie welkom ook vanmôre wanneer ons kom stil word saam met al die medegelowiges oor die lengte en breedte van die wêreld vir die woord van die Here. So kom ons bid saam. Here ons se Here, baie baie dankie vir 'n wonderlike voorreg om in hierdie oggend uur hier, te kan weet u is die ware lewende Here, die God van ewigheid tot ewigheid, die skepper van die hemel en die aarde. En die Here wanneer ons so in diepe afhanklikheid voor U staan en aan U al die lof en die eer en die aanbidding wil bring, dan weet ons U is die Here wat besig is in hierdie wêreld, wat betrokke is in ons lewe. U is die God wat ons hele lewe in die holte van U hand hou. En daarom Here leef ons dan ook met hierdie troos en hierdie gerusstelling dat om altyd naby U te wees is vir ons die beste. Want al gaan ons deur 'n wêreld wat gebuk gaan onder swaar kry en moeilikheid en soos die psalmdigter dit skryf, deur donker dieptes, Here, dal van doodskade wee. Here, in U hande is ons veilig en dit weet ons. Dat maak nie saak wat op ons pad kom nie. U is die God wat saam met ons die pad loop. Die Here daarom die foreg om ook vandag saam stil te kan word rondom u woord en mag u ook deur u die woord elkeen van ons op 'n besondere manier ook aanraak. Seën ons so saam Here, seën u woord. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Liewe vriende, ons gaan vanmôre saam lees uit die woord van die Here en wel uit ehm um, Hebreërs hoofstuk 11 en daar is miskien net hierdie een versie wat eintlik so baie sê en wat dit alles so saamvat want dit gaan oor geloof. Wat is geloof? En ehm um, daar is also baie gepraat, maar ek wil nie vir oggend stil staan by 'n dogmatiese lesing oor wat geloof is nie. Ons gaan net so 'n bietjie in die praktyk daarna kyk. En dan uh, lees ons in Hebreërs 11 vers 1 om te glo so sê die Hebreërs skrywer is om seker te wees van die dinge wat ons hoop en om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Jy weet een aand slaap ek en Sandra by Jacques Johan en Elien in Panamatenga. Ons sit skaars gaan lê toe hoor ons hoe dat die honde onrustig raak en beginne blaf. Jacques Johan het opgestaan om te gaan kyk wat aangaan. En skielik hoor ons hom daar waar ons aan nou die een kant in 'n in die buitekamer waar ons geslaap het, ehm um, het ons gehoor hoe dat hy vir Elien skree uh om vir hom die geweer te bring want daar's 'n slang. En ons kon ons lag eintlik ook nie inhou nie. Dat hier uit die donkerte agter in die huis roep sy terug. Soek jy jou bril ook? Nou ja, lang storie kort, die slang het tweede gekom. En ehm maar dit was ook as gevolg van die bril wat ja Jacques Antoine nou die slang kon laat les op sien. Jy weet ons het ons brille nodig om die slange van die samelewing aan te pak. Maar soms dink ons ons sien goed, maar ons sien nie so goed as wat ons dink nie. Dan gaan baie dinge by ons verby wat ons nie raaksien nie. Geen wonder dat die Here vir ons in hierdie wêreld waarin ons is, vir ons eintlik wil kom sê, julle kyk maar julle sien nie en julle hoor maar julle luister nie. Matteus 13 vers 13. Soms gebeur daar dinge in die lewe wat ons nie verstaan nie. Dan help gewone brille ons nie meer nie. Ons kan ons gewone brille opsit, maar ons kan nie verder kyk as wat ons dan sien nie. As ons begin wonder oor God se groot plan met elkeen van ons in hierdie ou wêreld. 'n Wêreld wat nou in die greep is van die koronavirus. Of as ons begin soek na God se groot plan met nie net die virus nie, maar ook aanhoudende droogtes waarmee ons te doen kry of kroniese gesondheidstrugslae wat op ons pad kom of finansiële druk wat die lewe erg ongemaklik maak, is dan wanneer ons wonder wat se bril sal help? Want 'n gewone bril help nie meer nie. Jy weet vir geestelike oorlewing in hierdie stikkende wêreld, hierdie slanggevulde wêreld, kan 'n mens amper maar sê, het ons 'n nuwe soort bril nodig om deur die duisternis van hierdie stikkende samelewing te kan sien. En hierdie geestelike bril, so sê die woord, is geloof. En ons gaan daarbye 'n bietjie stil staan. Sonder die bril van geloof tas ons almal maar in die duister rond. Ons sien va dowe beelde van skimme in die toekoms wat ons agterdogtig en bang maak en laat gryp na strooihalms van vals beloftes wat voor ons neergelê word. Maar wanneer 'n mens se uitsig bepaal word deur ons dwer te kyk na die gebril van geloof dan gaan daar nuwe horisonne vir 'n mens oop want ons het hierdie bril van geloof nodig om na die lewe op 'n nuwe manier te kan kyk en as ons dan kyk dan sien ons 'n paar nuwe perspektiewe wat ek sommer net 'n paar aan u wil uitlig die eerste ding wat ek wil raak sien oor die bril van geloof is is dat deur geloof in Christus Jesus as ons verlosser Dan ontdek ons eintlik dat ons kinders van God is. Johannes skryf dit in hoofstuk 1 vers 12 en 13. Baie mense worstel met hierdie vraag oor ons kinskap en ons verlossing as kinders van die Here. Ons kyk so maklik teen die katterakke van ons eie sondige self wat ons vaskyk en dat die waarheid van Jesus se verlossingswerk so maklik by ons verbygaan en net vir ons lyk as of dit te onbereikbaar ver is. Want ons sien dit in die verkeerde lig, want ons het nie die bril van geloof op nie. Die, dis wonderlik om te hoor dat die Here Jesus ons vrygekoop het, daar in sy lewe betaal het aan die kruis op Golgotha. Dis wonderlik om te hoor dat ons sondes vergewe is en dat ons soos brandhout in die vuur geruk is. Dis wonderlik om te hoor dat ons met God versoen is. So skryf Paulus dit dan ook in en dit vir ons te kom sê. Maar dis al vir ons dowwe oë en nie wil fokus op hierdie wonderlike waarhede dat dit waar is vir elkeen van ons persoonlik nie. En dis hoekom die Hebreërs skrywer dan juis kom sê glo dit, glo dit asseblief. En jy wat glo, met ander woorde, jy wat God op sy woord neem, jy gaan maar weet, jy is 'n kind van God. Hy het jou dit gemaak. Wat 'n wonderlike troos. Is dit nie ook vir ons vandag om die toekoms in te stap met hierdie wonderlike sekerheid dat ek 'n kind van God is. Hy het my sy kind gemaak. Gaan lees maar weer Johannes 1 vers 12 en 13. Dis nie is nie ons wat die eerste keuse gemaak het nie. Hy het dit vir ons gedoen. En maak nie saak wat die toekoms vir ons inhou nie, hoe onseker of hoe onduidelik dit ook al vir ons is. Niemand sal ons uit se hand uitryk nie. Die Here wil hê ons moet dit glo. Ons mag dit maar glo. Ons moet dit glo. Met die bril van geloof sal ons dit sien. Die tweede ding wat ek hier raak lees is dat die Here vir ons wil sê Geloof in die Here Jesus Christus, laat ons eintlik die lewe ontdek. Romeine 16:26. Daar's vandag so baie mense wat dink dat hulle die Here nie reg nodig het in hulle lewe nie en dat hulle die lewe kan geniet, hels wat hulle dink doen of sê in hierdie wêreld, hulle kan geniet sonder God. Ons hoef nie in God te glo nie. Die gevaar is dan dat wanneer 'n mens jou vervulling in die wêreld gaan soek sonder hierdie geloof uitsig op die Here Jesus, dat dit altyd dan net 'n gejaag na wind is en dat vervulling jou altyd sal bly ontwyk. Jy sal altyd moet 'n bietjie verder en 'n bietjie verder gaan. Elke nuwe ekstreeme gier word die nuwe uitdagings van die lewe en kort voor lank bevind, bevind bevind jy jouself in in die strikke en die vangstrikke van van selfvervulling en en moet jy altyd maar net nog iets sê, nog iets probeer om hierdie behoefte na betekenis en sin in jou lewe te vervul. Die teenoorgestelde is ook waar. En dit is dat sonder die Here Jesus verval mense uh, in in 'n lewe van nutteloosheid, ten sinloosheid en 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 hulle dwaal in hierdie wêreld rond sonder dat daar betekenis in hulle lewe is. Mense raak desperaat en wanhoopig want hulle lewe is leeg en donker. Nee sê Paulus in Romeine 16:26, die geheim is uit. Daar is hoop en daar's rigting vir ons moontlik in hierdie wêreld. En wanneer 'n mens die bril van geloof of deur die bril van geloof na die lewe rondom jou kyk, Dan wil jy met alles wat in jou is vir jy begin om die Here te dien. Want dan begin die Here op 'n nuwe manier saak maak in jou lewe. En dan begin jy om na God se woord te luister en om God te, te gehoorsaam in jou lewe. En dan begin jou lewe 'n nuwe betekenis kry en jy kry 'n nuwe koers en 'n nuwe rigting in jou lewe. En dan sê Paulus, dan begin jy lewe en dan word die lewe 'n wonderlike nuwe avontuur saam met die Here. So met ander woorde, geloof in die Here Jesus Christus gee nuwe betekenis aan die lewe en 'n mens begin om te lewe. En daardie die laaste ding wat ek graag onder die aandag wil bring, en dit is dat geloof in die Here Jesus Christus gee vir ons krag om die uitdagings van die lewe wat ons daagliks in die oë staar te trotseer. Gaan lees maar die hele Hebreërs 11. Wat maak dat die Moses die see instap en vir die volk sê: "Volg my." Wat maak dat dit Daniël die, die leeukuil trotseer sonder om bang te wees? Wat maak dit Wat maak dat Sadrig Mesach en Abednego, Daniël se vriende, nie die knie buig voor Baal nie, al wing daar ook 'n warm vuur oond op hulle? Wat maak dat Petrus, 'n rowwe visserman, onverskrokke voor die Joodse raad gaan staan en vir hulle sê: "Ek sal eerder aan God gehoorsaam wees as aan julle." Wat maak dit? Wat maak dat Polikarpus, die biskop van Smirna, 185 jaar na Christus. Wat maak dat hy nie bereid is om die Here Jesus te verloon nie? Al al brand die vlamme van die brandstapel hom uitmekaar uit. Wat maak dit? Jy sien die antwoord lê in geloof. Dit is geloof in die Here Jesus Christus, geloof in die opgestaanne Here, geloof in die lewende Here wat maak dat mense kan sien vir elke uitdaging wat op ons pad kom in die wêreld waarin ons leef. Om elke uitdaging die hoof te bied. Ons weet nie wat die toekoms vir ons inhou nie. Maar met die bril van geloof, so sê Dawid in Psalm 18, loop ek in die storm, spring ek oor 'n muur In die naam van die Here Jesus leef ons en is ons nie bang vir die toekoms nie. Ons sal elke uitdaging die hoof bied want ons weet soos Job ook gesê my verlosser lewe. Maak nie saak hoe ons omstandighede nou lyk nie. Ook hierdeur sal die Here ons lei. U weet ons leef in uitdagende tye. 'n tyd waarin ons geloof beproef word en en die wêreld sy rug op God gedraai het. Ons kan maar net rondom ons kyk om dit raak te sien. Maar as jy's in 'n tyd soos hierdie, dat ons as gelowiges geroep is om sterk te staan en die toekoms met vertroue in te pak, want ons kyk na die wêreld deur die bril van geloof, geloof in die lewende Here. Die wêreld sê ons wil sien, dan sal ons glo. Die woord sê glo en jy sal sien. Jy weet die geskiedenis het uh, van Moses gesê en dit is opgeskryf dat Moses 'n uh, iemand is wat volhard het soos een wat die onsienlike God sien. Gaan lees maar Hebreërs 11:27. Kom ons kyk ook na die toekoms deur die bril van geloof. Ons geloof in die lewende Here wat ons sy eie gemaak het. En met daardie geloof volhard ons ook soos iemand wat die onsigbare God sien. Kom ons bid saam. Dankie Here vir die bril van geloof waarmee ons na die toekoms kan kyk. Alhoewel daar baie onstuimigheid in ons harte, Here, weet ons U maak die onmoontlike moontlik en U gee ons nuwe krag en nuwe hoop elke dag. Dankie Here dat U ons God is. Amen. Liewe vriende, mag U 'n wonderlike dag verder hê en mag U elke dag die teenwoordigheid van die Here ervaar en mag die bril van geloof vir U nuwe horisonne oopsluit. Ontvang nou die seën van die Here, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons se Vader met kosbare teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met elkeen wies in bly. Amen.